Goeiedag en welkom bij nog een oordenking. Mijn naam is Darius Prinsloo en ek is die prediker bij Wesrand Lewenscentrum daar in Rymsig. Ons is hierdie week bezig om te kijken naar die verlore seun en hierdie ou bekende verhaal en hoe ons elke dag tot bekering moet komen. Want dit is een van die geheime van die koninkryk. Ons lees Lukas 15 vers 20. En hy het sonder versuim na sy pa toe teruggegaan. Toe hy nog ver aankom het sy pa hom al gesien en hom innig jammer gekry. Hy hardloop om tegemoet, omhels hom en soen hom. Toe sê die seun vir hom, pa, ek het teen God en teen pa gesondig. Ek is nie meer werd om pa se seun genoem te word nie. Maar sy pa roep sy werksmense, maak gou, bring klere, die beste, en trek het vir hom aan. Sit vir hom een ring aan sy vinger en trek vir hom skoene aan en bring die vetgemaakte kalf. Slag hom en laat ons eet en feest vier. Hierdie seun van my was dood en hy lewe weer. Hy was verlore en ek het hom teruggekry. En toe het hulle begin feest vier. Hierdie seun maak 'n keus en hy besluit hy gaan terug huis toe, na sy pa toe. En hy staan 'n kans om uitgekry te word, sleg gesê te word, regtig net weggejaag te word. Maar hy gaan terug en iets gebeur wat hy nie verwag nie. Sy pa ontvang hom met oop arms en hy word met liefde ontvang en daar word feest gevier. Sien, baie keer kom die duivel en hy sê vir ons, jy kan nie teruggaan na jou vaders huis toe nie. Jy kan nie teruggaan na God nie, want jy het dit wat hy vir jou gegee het, jy gemors, jy gebruik het nie. En ons raak bang. Ons wil nie teruggaan na God se huis toe nie, want die duivel vertel vir ons leens. Maar ons lees in hierdie stuk hoe hierdie seun sonder versuim teruggegaan het na sy vaders huis toe nie. Wat is daar in jou lewe wat jou keer om terug te gaan na God toe? Om terug te gaan in 'n verhouding met God en net tyd by God te spandeer? Is dit die duivelse leens of die wêreld wat vir jou vertel, joh, maar jy leef so, jy kan nie na God toe gaan nie, jy is so sleg? Wil jy nie vandag sonder versuim na God toe teruggaan nie? Maak nie saak wat jy gedoen het of waarmee jy tans besig is nie. Jy kan nou, sonder versuim, sonder om eers te aarzel, teruggaan na God toe. En hy gaan met liefdevolle arms jou ontvang, want God se liefde en sy genade vir ons is baie groter, baie meer as wat ons ooit kan verstaan of dink. Kom ons gebruik hierdie tyd en kom ons sny die goed af wat ons keer om na God toe gaan en ons gaan dadelik terug na ons Vader toe en sê ons is jammer oor dit wat ons gedoen het, maar ons weet, U is 'n liefdevolle God en U ontvang ons vandag weer terug in U huis. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, dankie vir liefde. Liefde onbeskrywend groot, wat so groot is dat ons het nooit kan verstaan en verwerk nie. Maar U sê, moenie nog langer tyd mors daar buite nie. Moenie langer daar dat die wêreld vir jou leuns vertel nie. Kom net huis toe, want ons gaan feest vier. Vandag juig die hemele oor jou, wat teruggekom het huis toe, wat die besluit gemaakt het en sê, ek gaan nie langer wegbly nie. Ek gaan nou, dadelijk, terug na my vader toe. Ek gaan na sy huis toe en ek gaan sê, ek is jammer oor my lewe en die feest gaan begin vier word, want God is bly oor 'n siel wat teruggekom het huis toe. Here, help ons daarin, laat ons sonder versuim elke dag teruggaan na U toe. Ons prys U daarvoor in Jesus naam. Amen. Kom, ons gaan vandag en ons laat niks ons keer nie. Ons gaan net dadelijk terug na ons Vader toe. Baie sterkte daarmee. Ons sien môre. Totsiens.